Hallo en welkom by vandag aan 27 se les oor die skep van gestoorde prosedures in SAL Server. In hierdie video gaan ons ondersoek hoe 'n gestoorde prosedure werk, hoe dit parameters aanvaar en hoe dit jou help om bewerking soos die herwinning, invoeging of opdatering van data op 'n netjiese en herbruikbare manier uit te voer. Die create prosedurestelling word gebruik om 'n nuwe prosedure te definieer wat in SAL Server gestoor en hergebruik kan word. Parameters laat die prosedure toe om invoerwaardes te ontvang wanneer dit uitgevoer word, wat die prosedure buigsaam en dinamies maak. Die begin-end blok bevat al die SQL-stellings wat die prosedure as 'n enkele eenheid sal uitvoer. SH of execute word gebruik om die prosedure te roep en uit te voer nadat dit geskep is. Create procedure get student byte wys hoe om 'n prosedure met 'n parameter te definieer, data uit die studentstabel te haal en resultate te filtreer met die verskafte student ID. SH get student byte student ID 5 demonstreer hoe om die prosedure uit te voer deur 'n spesifieke invoerwaarde vir die student ID parameter te verskaf. Ten slotte, die skep van 'n gestoorde prosedure met die create procedure stelling stel jou in staat om herbruikbare SQL-logika te bou wat parameters aanvaar en take doeltreffend uitvoer. Deur jou SQL-opdragte binne 'n begin-end blok te organiseer en die prosedure met SH uit te voer, stroomlyn jy jou werkvloei en verseker jy konsekwente, goed gestruktureerde databasisbedrywighede. Dankie dat jy gekyk het en sien jou in die volgende les.